My boetie en sissa, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En baie dankie dat ek die voorreg het om 'n oomblik van julle tyd te neem om vir julle te kan bid vir hierdie dag en ook so vir die naweek. Ek hoop julle het 'n lekker week gehad. Ek het 'n goeie week gehad en ja, kan nie wag om weer Maandag volstoom terug te wees nie. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ons gehad het om hierdie week saam met U te kon hê. Vader, vir ons wat kon rus, sê ek vir U baie baie dankie. Dankie Here vir U hand oor ons. Dankie dat ons verfris is, Here. Dankie dat ons ook nou nog 'n naweek het om nog meer en meer versterk te word, Here, sodat ons die nuwe week Maandag kan aanpak met albei hande en met oorgawe en met verwagtinge vir wat voorlê. Dankie Here vir U beskerming en baie baie dankie Vader dat U hand van voorsiening nooit toe is nie. Dankie Here. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Ek bid vir die liewe Here wat nog soveel het om af te handel. Bid ek dat U asseblief vir hulle sal wysheid en insig gee om alles te kan doen wat hulle moet doen. Ek bid vir krag, liewe Here, om alles te kan afhandel wat hulle moet afhandel voor die naweek begin, asseblief Here. Vir die naweek wat voorlê, bid ek, liewe Here, dat U asseblief vir elkeen met 'n goeie naweek sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, dat, liewe Here, hulle wat nog hierdie week so hard gewerk het, Here, dat hulle sal kan afskakel van die week. Liewe Here, dat hulle sal kan verfris en versterk word. Ek bid dat hulle sal kan ontspan. En liewe Here, ek bid dat hulle sal kan afsluiting kry aan dit wat nie hierdie week daar behoort te gewees het nie, Here. Asseblief, Vader. Liewe Here, ek bid vir Sondag se dienste. Mag elke woord wat bedien word, liewe Here, woord wees wat op vrugbare grond sal val. Woord uit die troonkamers van die hemele. Liewe Here, raak die prediker se lippe aan. Ek bid, liewe Here, vir 'n salwing oor elke prediker. Ek bid vir 'n salwing, liewe Here, oor die aanbiddingsspan. Ek bid in Jesus naam dat die klanke wat van hulle lippe en hulle hande afkomstig is, liewe Here, mag dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Mag dit die gemeente in die diens inlei. Mag dit ook, liewe Here, iets oopbreek in die atmosfeer. Asseblief, Here, en dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Vader, vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk, sê ek vir U so dankie vir hierdie mense se bereidwillige harte. Dankie, liewe Here, dat hulle vrywilliglik diensbaar is vir U in die koninkryk. Ek bid dat hulle werk nie ongesiens verbygaan nie, Here, en ek vra ook, Here, om hulle te beskerm waar dit soms koud is, waar dit soms moeilike omstandighede en situasies is wat hulle moet hanteer. Bid ek, Here, dat hulle sal krag en wysheid ontvang van Jesus Christus. Vader, ek wil ook bid dat U asseblief in hierdie aande wat voorlê vir elkeen met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid, liewe Here, dat elkeen goeie rus sal inkry. Vader, ek bid teen enige drome, enige emosies, enige gevoelens wat nie van U af is nie, dat dit niks sal uitrig in my boetie en sissa se slaap nie. Asseblief, Here, ek bid vir 'n rustigheid in hulle gemoed. Liewe Here, ek bid vir kalmte om oor elke een te daal in Jesus Christus naam. Asseblief, Here. Vader, ek wil ook bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag, vir elkeen sal veilig hou deur die naweek, U hand van bewaking oor elkeen sal hou deur die aande. En ek vra in Jesus Christus naam dat die kosbare bloed oor elke auditorium uitgestort sal word Sondag. Asseblief, Here. Vader, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor het hierdie week. Dankie, Vader, vir gebede waaraan U besig is om te werk. Dankie, Vader, dat U altyd daar is om vir ons te luister en om ons gebede ter harte te neem. Dankie, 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 Here. U is 'n goeie, goeie God en ons loof en prys U. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen.